Goeiedag, welkom hier by Inspireer. Lekker om saam met jou te kuier. Ek hoop jy het 'n wonderlike week sover. Hierdie week reis ons deur die tema empatie en ek en jy kyk hoe kan ek en jy meer empaties leef en mense raak sien, mense help en wat is die Bybelse verwagting van ons? En vandag wil ek jou vra, is jy gekwalifiseerd om empatie te hê? Maar kom ek lees eers vir jou. Daar in Hebreërs 2 vers 18 sê, omdat hy self versoek is en gelei het, kan hy die help wat versoek word. Omdat hy self versoek is en gelei het, en natuurlik praat Paulus hier van Christus. So omdat Christus self versoek was, hy is deur wat ek en jy deur is, hy het self gelei. En ek het gister vir gesê, as daar mense is wat jou seer gemaak het, beïnvloed dit soms die manier hoe ons uitreik na mense. Ons voel maar iemand het ons te na gekom of ons gejok of het ons ingedoen en daarom wil ons nie meer mense help nie. Maar ek wil vir jou sê, as ek en jy gelei het, as ek en jy deur swaar kry is, as ek en jy verlies in ons lewe beleef het, dan is ons gekwalifiseerd. Daar is iets wat ons in gemeen het met iemand. Weet, daar is iets van 'n ma wat 'n kind verloor het, wat met 'n ander ma kontak maak, en daar is iets wat hulle saam beleef, hulle kan saam huil, hulle verstaan mekaar se emosies. En ek wil vir jou sê, as niks ooit sleg in jou lewe gebeur nie, gaan dit vir jou moeilik wees om jouself te vereenselwig met iemand en waar hulle is. Maar baie keer, die dinge wat ek en jy deurgegaan het, die pyn, die hartseer, die lyding wat ons deurgegaan het, stel ons in staat om te kan voel wat iemand voel. En nie net te sympatiseer nie, te sê, ek is deur hierdie, ek weet wat dit vat om aan die kant uit te kom. Kan ek jou in die hand vat? Kan ek jou help? Ek weet dit wat ek nou gaan sê, gaan jou nie help nie, maar ek weet jy het 'n skouer nodig. Ek wil net langs jou sit, ek wil net jou hand vas, ek wil net vir jou koffie koop. En jy het 'n hug gee. Is ek en jy gekwalifiseer? Ek glo ons is, meeste van ons het al iets in ons lewe deurgemaak. En daarom kan ons empatiseer met mense, kan ons sien waar mense nood het, maar meer as dit, weet ons hoe om hulle te help, hoe om hulle by te staan. En ek wil jou vandag vra, as jy gekwalifiseerd is, begin intree. Tree in situasies in waar jy sien mense sukkel en waar jy weet jy self al dalk al was, gaan en maak 'n verskil. En dis hoe ek en jy ons storie gebruik en dit is hoe ons dit, ek wil sê, draai in 'n getuienis. Met ander woorde, my verlede wat sleg en vuil is, is nie vir niks nie. Dit het my gemaak wie ek vandag is. Dit wat ek deurgegaan het, is nie vir niks nie. Dit het my in staat gestel om iemand by te staan. Dit het my gehelp om met mense te kan relate en mense te help, te ondersteun en saam hulle na die Here toe te lei. Mag ek en jy leef met hierdie empatie. Soos wat Christus sê, hy vir ons gelei het, hy het deur dit gegaan, het dieselfde versoeking beleef. Mag ek en jy onthou dat waar daai persoon is, is dalk waar ek en jy op 'n stadium was. Mag ons 'n verskil maak. Mag ons hulle bystaan en hulle lief hê. Ons bid saam. Here, ons sê vir jou dankie net vir die voorreg wat ons het, Here, om in u diens te kan staan. Here, dat u ons vertrou met u mense. Here, u sê ons moet uitgaan en disippels maak. U sê ons moet mense lief hê. Dankie dat u ons vertrou met u mense, met u bediening. Here, en dis my gebed vandag dat u ons sal bly groei in empatie. Mag ons weer mense raak sien. Here, mag ons nooit so vol wees, mag ek nooit so vol wees van Leon, dat ek nie mense om my raak sien. Mag my eie wil en besluite en my eie gemak, Here, nooit in die pad kom van ek wat iemand moet sien wat in nood is nie. Dankie dat U ons die vermoë gee deur U Gees, Here. Mag ons sensitief wees, mag ons mense bystaan vir hulle bid, mag ons mense omhels, mag ons mense weer hoop gee, want ons hoop is in Christus. Ons eer dit daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek het die saam ons kuier, sien uit om jou môre weer te sien, jy moet 'n great dag hê, totsiens.